Goeienaand, kijkers, het is weer lekker om samen met u te kuier hier bij Connection Impact en sommer hier in mijn sitkamer te sitten en met u te gesels oor die huwelik. En bij Connection Impact is het voor ons belangrijk dat huwelike effectief en gezond moet functioneer. En ons geloof ook dat als een huwelik recht functioneert, dan het een invloed op die paartjie zelf, op die gezin en dan ook op die gemeenschap wat binnen daar die huwelik functioneer. En ons staan ook op hierdie spesifieke oomblik bezig om een beetje te kijken voor hierdie sessie en die volgende sessie, te kijken naar hoe paartjies moet wegspring. Als ons kan praat van huwelike, dan begin een huwelik mos nou iewers. En ons is so 'n paar onderwerpen wat ons bietjie wil oor gesels, wat ons denk relevant is, die oomblik as ons praat oor voorhuwelikse gesprekke. En soos ons die vorige keer gepraat het met Werner en Leandri, oor wat het vir hulle beteken het om betrokken te wees in een voorhuwelikse gesprek, wil ons so bietjie meer praktisch raak, en wil ons gesels oor waarna moet ons dan nou specifiek kijken. Ons wil so 5 onderwerpen misschien vanavond aanraak, en by die volgende sessie die volgende paar, en om my te help in hierdie proces is Arno en Adele de Vries hier by my vanavond, en kuier hulle saam met my, en ons wil so bietjie een paar onderwerpen saam uitpak. Adele en Arno, vertel my so bietjie meer van julle, en wie is julle, en hoe lang is julle getrouwd en so? Oh, okay, so ons is nou al 6 maanden getrouwd. Ons het November laas jaar getrouwd, en dit is voor ons baie, hoe kan ek sê, een tawe tyd voor dit gewees. Maar, het was nee, ons het een lekker gesprek gehad, ons het lang gesprekke gehad, ja. Maar julle het behoorlik die voorhuwelikse ding gedoen, wil ek amper vir julle sê. Ja. Ek dink die algemene ou gaan omtrent so 6 keer na voorhuwelikse gesprek, en dit is een algemene gesprek met een klomp mense betrokken, en dit is baie exciting. Ons het seker meer sessies gehad en alleen met jou, en ek dink dit was baie belangrik vir ons, want ons het eindelijk maar, ek dink ons groot ding is, ons het baie uiteenlopende families, en nie op een slechte manier, hier is net dat, om hierdie twee werelde by mekaar te bring, was nie iets wat ons op ons eie kon getackle. Was hy, wat julle uitdagings gehad en so aan? Ja. So, ons uitdagings was, goed als wat, okay, ek gaan dit nou sê, soos, ek kom met 'n baie standaard huisgesin waar ons werk met 'n budget en sulke goeders, en Adele, hulle se kant van die familie, hulle is baie wel af, en die twee werelde moet nou by mekaar kom binne in een huis. Die waardes, die manier hoe ons rondom geld dink en al die goeders is baie uiteenlopend gewees. Nie dat het verkeerd is van een van die twee kante af heen. Maar ek dink die proces om die twee by mekaar te bring, dit is wat een derde aan die oorde gehad het by ons. Ja. So wat ek by julle hoor is dat voorhuwelikse gesprekke vir julle belangrijk was en het julle eindelijk half op die pad gesit. Ja, absoluut. Ek dink ons was, want ons was 8 maanden een paarkie voor my uitgevra het om, voor my gevra het om verloof te raak. En net soos die fondasie wat ons wou skep oor hoe werk een huwelik, wat is een gesonde huwelik, wat, soos hoeveel ons hy, ons huwelik moet lyk, wat is die goeie goeders van albei van ons ouers en ons agtergronde, maar jy weet, soos hoe is ons en meer uniek, en hoe benader ons dit, en hoe wil ons hy dit met ons gesin impakteer, en hoe ons op voor ek wil ons ook met die eerste onderwerp gaan aanraak, want ons wil so 'n paar onderwerpe aanraak vanavond, en een van die dinge is wat jy nou amper aangeraak het hier, so Adele, is die hele ding van ons doel, hoekom is ons by mekaar en hoe werk dit, en ek meen, dit was vir julle nogal se ding gewees, om, as ons gaan praat het oor wat is julle doel, waar is julle op pad op die stadium, en dan word die mens geconfronteer met, soos jy sê, al die verskillende aspekte van, het sê dit nou is verskillende uitkyke of agtergronde of wat het ook al mag wees, maar dit het 'n invloed op julle gehad, en hoe belangrijk was dit vir julle om, wil ek amper sê, om oor die doel van julle as 'n paartjie te gesels, voordat julle besluit het om te trou eventueel? Wel, ek dink dit het vir ons baie duidelik gehelp definieer wie ons is. Dus ons is baie verskillende mense, ons sien dinge baie verskillend. En
soos ons het ook verskillende uitgangspunte. So ek is baie lief vir mense en hy is byvoorbeeld meer taakgerig en soos ons ook in die radio-opname gesê het, dit was 'n interessante proses om te leer hoe ons mekaar aanvul en hoe ons regtig mekaar kan help eintlik in ons loopbane en ook net soos mekaar kan motiveer om die beste weergawe van onsself te wees, maar ook soos dat ons weet ons het regtig 'n unit en dat ons ook mense kan raak daardeur. So ek dink een van die goeders wat ons gedefinieer het as 'n paartjie is dat ons definitief sou wou verder kyk buite die grense van ons eie huwelik om ander mense ook te impakteer op 'n stadium, ja. Ek weet nie of ek het reg gesê. Ja, nee, definitief. Ek dink dit is nie die doel hoe ons ingestap het nie. Maar ek dink die doel was is, ons kan 'n voorbeeld wees. Iemand wees wat ook 'n battle gewen het. Maar mense kan met julle identifiseer. Dis eintlik wat vir my belangrik is, dat mense dit vir julle moet kan sê. Ja. Want ek dink om te kan identifiseer beteken ons is mense wat deur goed gegaan het. En ons het dit deurgewerk en ons is op 'n sekere plek wat ons met mekaar verder nou daaroor kan gesels. En dit bring my eintlik by volgende onderwerp uit wat gaan oor die kommunikasie. Want dis die ander ding wat ek by julle gesien het, is aanvanklik was 'n kommunikasie, Adel het gesê, ons kom uit verskillende goed, ons verskillende maniere van hoe ons die lewe sien en so aan. En dit het definitief 'n verskil gemaak in hoe julle gekommunikeer het. En hoe het julle dit reg gekry, as ek het so kan stel, om net weer op 'n plek te kom waar julle mekaar se harte eintlik raak gehoor het? Hoe julle dit reg gekry het en wat, dis die een vraag, miskien die tweede vraag, as ek kan vra, wat het julle in plek gesit om dit so te probeer hou, dat julle mekaar se harte gaan bly raak oor? So ek dink, omdat ons so verskillend was, het ons gedurig vasgesit oor die klein goedes, hoe ons dinge verskillend sien, en dit het ons eintlik al verder uit mekaar uitgedryf. Ons kon nie op ons eie uitgefigure het hoe om dit te oorkom nie, en ek dink die tyd wat ons met jou spandeer het, ons het 'n toolbox gekry met 'n paar tools daarin, en dit is wat ons, soos wat ons deur die probleme gegaan het met jou, en ons sal spesifiek praat met jou daaroor, sal jy vir ons ietsie gee mee te werk, en dan kom ons oor daai spesifieke probleem aan na die volgende ene. En so het ons net vinniger 'n maand lank bekleierry het nou 20 minute geraak, of 10 minute. As julle sou sê watter jy sê van 'n toolbox wat julle gekry het, maar dit wat vir julle as 'n paartjie gewerk het, wat was dit geweest? Een wat julle nou sal sê, daai spesifieke een is nog ons iets wat vir ons uitstaan. Ons wil daarmee graag verder werk. Ja, wel, ek dink iets wat vir ons regtig baie gewerk het, is soos om aktief na mekaar te luister. So ons het soms mekaar nie gehoor nie, maar eintlik as ons mooi net gaan sit en dink, dat soos as ons mooi eintlik net begin stil staan en amper of net 'n oomblik vat om te dink wat ons nou besig is om te sê, en ook mekaar te herhaal, so om te sê, okay, liefie, so wat ek hoor by jou is dat jy vir my dit en dit en dit sê, so jy begin amper of mekaar se hartse taal leer ken, so dan begin jy mekaar se intensies verstaan, en dan is die emosie van die konflik nie meer na ruk so erg nie, want jy weet wat die intensie van hierdie persoon is, en jy gee vir die persoon 'n kans om te luister. So ja, hy sou baie vir my gesê, ek sou nie regtig vir hom 'n kans gee om te luister nie, om te praat nie, en dit was 'n probleem vir ons gewees, ja. Ek dink binne dit het julle actually waarde gekry by mekaar. Jy het die ervaring gekry, dit wat ek na die tafel te bring, wat my realiteit is, maak nie saak hoe daai realiteit lyk nie. Het vir my waarde. En ek dink die oomblik as ek daai realiteit op daai manier kan raak sien, en my maat sien dit op daai manier raak, dan is dit amper asof daar wedersydse respek vir mekaar se realiteite kom, wat veroorsaak dat 'n mens beter, nie mekaar beter wil hoor, nie net beter hoor nie, maar eintlik mekaar beter wil hoor. Is regtig so. En ek dink ook net om iemand te hê om jou te fasiliteer deur daai proses, om dit net vir jou stapsgewys af te breek, maak die intensiteit van dit wat die paartjie deurgaan net regtig makliker. En soms het jy baie dinge gesê vir ons wat ons nie eintlik by mekaar hoor nie, en dan dink ons, maar eintlik, jy weet, dit is wat die persoon sê. En ek dink dit was een van die grootste
tools wat ons verhouding op hierdie stadium sterker gemaak het, is net dat ons nou dit kon doen sonder 'n fasiliteerder en mekaar kon leer hoor en verstaan. En dan wil ek net gou ons as ons praat oor konflik, ek wil sommer net oor die algemeen praat oor konflik, dis nou 'n volgende onderwerp, want ek meen ons kom so gemaklik in 'n konflik situasie waar ons mekaar net verkeerd verstaan. En ek dink as 'n mens dink oor verskillende realiteite soos wat ek nou net gesê het, is dit bitter maklik om te kan verskil, want Arno, as jy ding op 'n sekere manier sien en verstaan, beteken dit nie Adel sien dit op presies dieselfde manier nie. En dan kan 'n mens baie keer net vashak wat dit aanbetref. En jy ek wil amper sê dis asof jy so half in die modder gaan sit en spin 'n bietjie. En nou om vir mekaar te sê, hoe gaan ons maak om die konflik te hanteer? En ek wil amper sê vir 'n voorhuwelikse paartjie wil ek eintlik sê konflik is nie iets wat 'n mens moet vermy nie. As ek gaan nou met julle 'n bietjie praat oor wat vir julle belangrik is, maar ek dink jy ons moet ooit konflik vermy nie. Ek dink konflik is 'n ontsettende belangrike komponent van 'n verhouding. En die oomblik as konflik reg gehanteer word, dan sit jy in 'n situasie waar jy iets kry. Ek sê altyd, ek en Lina sê altyd, jy kry sulke golden nuggets wat jy naby aan jou hou, want jy ontdek iets van jou verhouding wat heeltemal anders is as wat jy eers bewus was van. En die oomblik as jy dit begin ontdek en dit verder 'n bietjie uitpak, dan kom jy op 'n plek waar dit vir jou, waar jy, ek wil amper sê, waarde kan toevoeg tot wat dieper binne in jou verhouding lê. En binne in konflik is, ek wil amper sê, is dit amper die enigste plek waar jy hierdie goeders ontdek, want andersins praat ons nie noodwendig met mekaar oor al die dinge waaroor ons verskil nie. Konflik is iets wat nogals belangrik, wat nogals redelik pertinent in julle verhouding was. Ek wil amper sê voor julle getroud is ook, was dit nogals baie pertinent daar gewees, en ek dink dit was een van die dinge wat ons moes aanspreek by julle. Ja. Hoe het julle dit hanteer, wil ek amper sê, in die eerste plek, in die tweede plek, wat het julle daaruit geleer? Hoe het dit julle verhouding, waar julle nou is, geïmpakteer? Wel, eerstens, om die konflikte, hoe kan ek sê, te stabiliseer, wanneer dit nou gebeur, ek denk die time-out is 'n ongelooflike tool. Hoe verstaan julle dit? Ek is 'n persoer, Adel is die withdrawer. Ek begin dadelik die renoster move doen en ek val aan. Ek wil nou 'n antwoord hê hoekom jy die besluit gemaak en so en so. En Adel kan nie nou vir my antwoord gee nie. Dit intendeel as sy nou vir my antwoord gee, gaan dit ook haar in 'n heeltemal verkeerde lig sit. En dan op haar stadium is dit vaar goed na om net te sê, okay, dan nou, of nie, ja, kom ons praat in die volgende 24 uur oor dieselfde topic en dan resolve ons hom. En dan kan sy 'n bietjie gaan dink en voorberei na die gesprek. Maar wat ek by jou hoor is dat ons dan na gesprek toe kom eintlik nie op 'n emosionele basis nie. Ja, dis nie met daai initiële klein brein wat mens kom en geveg wil hê, jy weet. Ja. Ek dink 'n verskriklike belangrike komponent in ons verhouding wat ons op jou en sterker gemaak het, is ook net dat ons geleer het om mekaar te vertrou. So, ek dink een van die goeders wat vir ons nogals baie kardinaal was dat ons die vraelys moes invul voordat ons na jou toe gekom het, en baie van die konflikpunte het in die vraelys uitgekom. En toe begin jy dit vir ons uitpak deur om vir ons te sê, daar's 'n paar tipes verhoudings wat jy kan kry, en ons is nie so uniek soos wat ons gedink het ons is nie, want jy kry byvoorbeeld 'n konfliktipe verhouding. En as jy kan leer om met daai konflik te werk, dan begin jou verhouding eintlik baie dimensie kry. So ons het begin amper half die konflik Streamline. 'n bietjie gestreamline, ons het dit geleer embrace. Ons het geleer gemakliker raak met die konflik, en op die ou en negeer dit ons verhouding baie dimensie. Ek dink soos dit is nooit 'n boring of in hakies. Kan ek nou sê verhouding nie, want ons weet altyd dat daar is eintlik 'n baie interessante manier hoe hierdie mens hierdie situasie sien. En as ek net nou my hart vir hom gaan oopmaak en nie nou net in my defense mode ingaan of in my withdrawing mode ingaan nie, dan gaan ek eintlik 'n antwoord kan kry vir my vrae, jy weet, en genesing kan kry vir my seer en
en al daai tipe van goed, so mens raak 'n span. Ek wil nie gevra want wat jy nou van praat nou Adèle is vir my so mooi soos wat jy dit stel, maar ek wil net gou by jou hoor ten opsigte van en Adèle miskien by jou ook. As 'n mens hiervan praat, jy praat van 'n baie veilige atmosfeer nou. Jy praat van waar ek my hart kan ontbloot. Ek kan ontbloot voor jou staan. Ek kom met alles wat ek is na jou toe. Ek wil amper sê ek staan naak voor jou met my emosies, met my met wie ek is as 'n persoon. En 'n mens gaan nie dit doen noodwendig as jy nie veilig is by daai persoon nie. Ja. En ek so veil, wat ek by julle hoor is dat veiligheid 'n baie pertinente komponent is van kommunikasie in die eerste plek, maar ook van konflik, want ons kan as daar nie veiligheid is nie, kan ons mekaar eintlik seermaak in konflik. Dis definitief so. En ek dink jy is ook in 'n reaktiewe spasie. Waar jy nie altyd op jou voete dink nie en jy dink nie altyd, jy weet, soos wat wil ek hierdie uitkoms van hierdie situasie moet wees nie. So ek dink die goeie wat ons by jou geleer het rondom konflik was maar net om regtig die aktiewe luister skills te gebruik, al daai kommunikasie tools te gebruik, om ook mekaar se wêrelde te leer verstaan, en dat 'n mens nou twee eilande is, jy weet, waar die een eiland lyk baie gestruktureerd en die ander een is 'n bietjie meer organies en om net ook om regtig mekaar te leer ken, in daai tipe van goed en ek dink konflik is belangrik vir dit. Ja. As ek gou met julle kan praat oor die maintenance mode. Ons het so 'n bietjie gesels oor maintenance mode. En maintenance mode is, as ek dit net gou aan die kykers kan verduidelik, is daai ding van ons raak so gewoond aan mekaar. En voor die blikse paartjies is nogals interessant om met hulle praat, want ons is nooit gewoond aan mekaar nie, so wonderlik, ons is so lief vir mekaar. En dit is so, dis fantasties, maar dan kom jy op 'n plek waar mense wel gewoond raak aan mekaar en jy ek wil amper sê die filters kom af. En ons begin laterand net oor 'n klomp goed gesels wat belangrike goed is. Dis nie asof ons nie kommunikeer nie, maar ons praat oor 'n klomp dinge wat nie noodwendig aan ons verhouding raak nie. So Arno en Adèle, ek dink nie julle is al in maintenance mode nie, ek dink nie regtig so nie. Maar of ek miskien is ek besig om baie optimisties te wees. Nee. Maar ja, glo julle dat daar 'n ding soos maintenance mode kan inkom, of is dit al dalk 'n bietjie daar? Wel, ek het definitief dit gesien amper van die oomblik toe ons getroud is. Jy weet, want ons het eintlik al voor die troue het ons baie aktief gewerk en toe was het amper of net hierdie smooth sailing in 'n manier, toe ons nou al wel nou na die honeymoon en toe ons by die huis kom en ons huisie nou saam konsolideer en al daai goed, toe spring Arno sommer baie makliker voor die rekenaar in as wat hy sou voor die tyd, of hy kyk nie eintlik so mooi meer na homself in die sin van dat hy gaan staan op en oefen en hou homself soos in daai amper of wakkerstyd nie, en ek is nou weer in ander maniere, dink ek die huwelik het my baie wakker gemaak in die sin van dat ek graag die huis wil hou en al daai goed, maar daar is tog ook 'n maar die gevaar daarvan is dat 'n mens mekaar mis. Disconnect, verseker. So daarsoor word daar weer 'n nuwe stel reëls wat soos vir 'n mens belangrik raak en jou waardes moet weer geherdefinieer word en dan is dit eintlik maklik om net nie te gaan sit en met mekaar te gaan praat soos wat jy het voor die huwelik nie. Maar ja, mens moet maar eintlik half die hele tyd die tools net weer opbring en net incheck by mekaar en sê, jy weet, is ons vertroue nog reg? Is ons persoon jy weet? Ek dink dit is geskrikkelijk belangrik wat jy nou sê. Ek dink dit is belangrik dat 'n paartjie moet besef dat as ons nie gaan werk aan ons verhouding nie en eintlik daai besluit moet neem voordat ons, wil ek amper sê, in die paadjie afstap nie, dat ons dan vir mekaar kan sê, luister, ons het sekere riglyne nodig. Hoe gaan ons argumente talwe kommunikeer? Hoe gaan ons konflik probeer hanteer? Hoe gaan ons dinge hanteer soos as maintenance mode of die onderhoudsfase van ons verhouding ewe skielik inskop, waar dit oor 'n klomp dinge gaan, behalwe, wil ek amper sê, oor ons verhouding. Want ons het daai ding van, ek is lief vir jou, as ek gaan verander, sal ek het vir jou sê. En eintlik is dit nodig om gereeld oor ons verhouding te kan gesels, gereeld, wil ek amper sê, halve stoktyd te doen. Ek het so 'n paar vrae wat ek gewoonlik vir mense vra om te sê, kom kyk net 'n bietjie, waar is jy op jou verhouding? En waar staan jy in jou verhouding? En as ek miskien nie dit gou kan deurgee, gaan een keer 'n week met jou mate gaan sit en sê, as jy op 'n skaal van 1 tot 10 moet sê, waar sien jy ons huwelik op die stadium vir die afgelope week?
waar sou jy sê is dit? Sê jy dit 6, 6, 7, waar en hoekom sê jy so? En dan die volgende een, volgende vraag is om te vra waar, maar as ons dan nou, op, as ons dan hierdie week deurgegaan het, as 'n paartjie, wat was vir jou goed in ons verhouding? En die klem lê op verhouding, nie noodwendig in ons huis en allerhande ander dinge nie, maar in ons verhouding, wat het ek gedoen wat goed was vir jou en hoekom? En 'n derde vraag miskien is om dan te vra, en dit wat ek gedoen het in die afgelope week waarvan jy nie gehou het nie, wat was dit en hoekom voel jy so daaroor? En dan 'n vierde vraag om te sê, maar wat kan ek vir jou doen in die week wat kom om hierdie negatiewe ding wat jy ervaar het in die week wat verby is, dalk aan te spreek sodat dit positief gedraai kan word? Ek dink as 'n mens hierdie paar, wil ek amper sê, vrae gereeld vir mekaar vra en eintlik amper op 'n weeklikse basis vir mekaar vra, dink kan jy nogals 'n klomp dinge uitgesorteer kry en bly jou verhouding redelik, wil ek amper sê, in 'n af op die voorgrond. Dit is nie iets wat net eenvoudig so half weg syfer, wil ek amper sê, in die agtergrond in en die lewe staan op en ons gaan aan met werk en kinders en wat ook al nie. En ek dink dis 'n baie belangrike ding om te noem, julle net daarvoor te hou. En dit bring 'n mens dan ook dan verder uit om baie meer gereeld jou doel te besoek as 'n paartjie en om weer en weer daaroor te kan gesels. So Arno Nadel, verskriklik dankie dat ons sommer net plek kon saamkuier. Dis altyd lekker om saam met julle te kuier. Lekker om saam met jou ook te kuier. En mag julle huwelik net van krag tot krag gaan. Dankie. En mag dit daai impak hê wat julle van gepraat het. Arno, wat jy gesê het, ons gaan ander paartjies gaan ons, want ek glo regtig julle gaan ander paartjies aanraak en mag die Here julle ryklik seën en regte gebruik nou in 'n baie groot mate. En kykers, ons gaan volgende keer verder gesels oor 'n paar ander onderwerpe wat ons glo voor die huwelikse paartjies moet aanspreek. En as jy vir ons verder wil besoek, dan kan jy ons gerus gaan ons webtuiste gaan besoek, connectionimpact.co.za, en dan kan ons lekker verder praat. Totsiens.